Genesis 10 vers 1 tot 32, afstammelinge van Jafet, Gam en Sem. En dit is die stamboom van die seuns van Noag, Sem, Gam en Jafet. Vir hulle is daar seuns gebore na die vloed. Die seuns van Jafet was Gomer en Magog en Madai en Javan en Tubal en Mesech en Tiras. En die seuns van Gomer was Arkenas en Rifat en Togarma. En die seuns van Javan was Elisa en Tarsis, die Kiteërs en Dodanite. Uit hulle het verdeeld geraak die kuslande van die nasies, in hulle lande elkeen na sy taal, volgens hulle geslagte in hulle nasies. En die seuns van Gam was Kus en Misraim en Put en Kanaan. En die seuns van Kus was Seba en Havila en Sabta en Raema en Sabtega. En die seuns van Raema, Skeba en Dedan. Kus was ook die vader van Nimrod. Hy het begin om 'n geweldenaar op aarde te wees. Hy was 'n geweldige jagter voor die aangesig van die Here. Daarom sê hulle, soos Nimrod, 'n geweldige jagter voor die aangesig van die Here. En die begin van sy ryk was Babel en Erech en Akkad en Kalne in die land Sinear. Uit hierdie land het hy getrek na Assur en gebou Nineve en Rehoboth-Ur en Kalach en Resen tussen Nineve en Kalach, dit is 'n groot stad. En Misraim was die vader van die Ludiete en Anamiete en Leabiete en Naftuiete en die Patrosiete en Kasluiete, waaruit die Filistyne voortgekom het, en Kaftoriete. En Kanaan was die vader van Sidon, sy eersgeborene, en die Jebusiete en Amoriete en Girgasiete en die Hiwete en Arkiete en Siniete en die Arvadiete en Semariete en Hamatiete. En daarna die geslagte van die Kanaaniete hulle versprei. En die gebied van die Kanaaniete was van Sidon af in die rigting van Gerar tot by Gaza, in die rigting van Sodom en Gomorra en Adma en Seboim tot by Lesa. Dit was die seuns van Gam volgens hulle geslagte, na hulle tale, in hulle lande, in hulle nasies. En ook vir Sem, die stamvader van al die seuns van Heber, die ouer broer van Jafet, is seuns gebore. Die seuns van Sem was Elam en Assur en Arpagsad en Lud en Aram. En die seuns van Aram was Is en Hul en Geter en Mas. En Arpagsad was die vader van Selach en Selach van Heber. En vir Heber is twee seuns gebore. Die naam van die een was Peleg, wat in sy dae het die aardbewoners verdeeld geraak, en die naam van sy broer was Joktan. En Joktan was die vader van Almodad en Selef en Hasmar Mawet en Jerach en Hadoram en Usal en Dikla en Obal en Abimael en Skeba en Ofir en Havila en Jobab. Hulle almal was seuns van Joktan, en hulle woonplek was van Mesa af in die rigting van Sefar, die berg van die ooste. Dit is die seuns van Sem volgens hulle geslagte, na hulle tale, in hulle lande, volgens hulle nasies. Dit is die geslagte van die seuns van Noag volgens hulle afstamming, in hulle nasies, en uit hulle het die nasies op die aarde hulle verdeel na die vloed.